Veseliki per a gol, on omes niki jer a vol, or meine mok. Zu fiesi se blieb meine baby, bies mein mörre seine, vantags biese, o malte rock. Vickers Botma, een van Suid-Afrika'se opkomende Afrikaanse kunstenaars, het so pas sy debuut CD vrygestel. As almal weg is. Toe ek 4 jaar oud was, toe het ek begin klavier speel, en dis maar waar alles begin het. En toe het ek hierso in graad 3 se kant begin gitaar speel, en toe dink ek wil begin liedjies skryf, en ek skryf vir my eerste liedjie in graad 7. En ek speelde toe vir die klas, en ek sing toe die meisies hou baie baie daarvan, en toe sê ek soos dis wat ek wil doen vir die rest van my lewe. Sy is vir my kanker, wel sy is prachtig, lyk wil ek al gryf, en haar net soos. Ek bedoel, ek was baie jonk, ek was graad 7, so daar was dus nog hier raar of baie gevoelens en so aan, en toe skryf ek hierdie liefdesliedjie vir, ja, ek kan maar sê, a love song for no one, jy weet. Maar daar was, obviously, ons het op daai stadium, jy weet, dit is begin tienerjare, so jy het hierdie gevoelens en goeders, so jy weet min of meer waar oor om te skryf. En toe het my eerste liedjie geskryf, en vandaar het dit maar net aangegaan en aangegaan, en die skrywer het beter geraak, en nou sit ek hier. Sy is die een wat ek wil sien, maar as ek haar by my kan ek haar wys wat ek wil doen. Ek sou oorspronklik gaan radio, TV en radio presenting gaan swat het in Durban. En, maar, jy weet, dit is iets wat ek sal like om te doen, maar dit is nie wat ek regtig wil doen nie. Wat ek wil doen is ek wil sing. En ek het toe een naweek gevat en ek het vir my ma gesê, ek gaan Pretoria toe, ek het geld by mekaar gekry, my eie vliegtuigkaartjie gekry. Ek het by iemand die kon bly en ek het demo series opgeneem, soms in my kamer, jy weet. En ek het hierdie demo series gevat en ek het op Google gegaan en ek het net ingetik, recording studios Pretoria. En toe kry ek so'n lys, en ek het letterlik daai hele lys gevat en ek het iemand gekry om my rond te ry en ek by elke studio en recording label het ek 'n CD gaan aflaai. En toe by Heat Records, toe het ek hom afgelaai en alles het goed gelyk en so 5 minute daarna, ons is nog op die pad. Toe bel hulle my, toe sê hulle ons wil jou teken, jy weet, kom. En toe binne 2 weke, toe trek ek van Evangenia Vina toe en toe sit by hulle. En onlangs het Belinda na my, my manager geword, so ja, dinge gaan baba goed. Sy songwriting ability is absoluut bo die standaard amper van Afrikaanse muziek. Sy sang, sy stem is baie uniek en hy het hierdie moderne Afrikaanse ding in sy stem, maar toch kom hy half uit die old school van muziek maak waar hy nog heavy, weet hoe sal ek sê, hy is nog groot op harmonies, goeie liedjies, goeie progressions. So hy is rarig iets vars en iets anders, weet, dis ding is half die type muziek wat jy nie aldag hoor in ons land. Ek sweer ek probeer laat gaan, maar jy wil my hier hang. Ek hoop jy sal verstaan, dis goodbye vir nou. Verskoon my as ek sê, dat ek my hart terug wil hee. Hy klink nie soos iemand nie, hy klink soos homself. Maar as hy cover doen, soos jy laaste, kan hy ook soos iemand klink. En in Suid-Afrika hou die mense baie keer van iemand wat soos iemand klink, maar ook sy uniekheid sal deurstraal en van hom 'n groot sukses maak. Hy is ongelooflik, hy is 'n briljante skrywer. Ek het regtig lank terug soveel passie, soveel emosie in 'n liedjie skryf gehoor. So dit, sy songs is vir my regtig uit die siel uit, uit die hart uit. Dit is so opreg. Ek sweer ek probeer laat gaan, maar jy wil my hier hang. Ek hoop jy sal verstaan, dis goodbye vir. Ek denk Wieke is derig iets vars. Ek denk hy is baie humble, baie mooi geest in hom. En ek weet eens, ek sê sy songwriting is my vars, you know? Is iets niets. Dis nie baby rockie nie. So ja, ek denk dit is my baie vars. En ja, die ou gaan dit maak as hy dit aanhou. My hier hou, ek hoop jy sal verstaan, dis goodbye vir nou. Verskoon my as ek sê, dat ek my... Ek wil net sê vir al my fans, al die fans wat ek al reeds het, baie dankie vir die ondersteuning. Ek sien vanavond met my serie launch, is hier al klaar baie van julle, wat ek nie eens verwag het gaan nie wees nie. Dis rarig
dis vir my great. Ek het die ondersteuning nodig. Jy het almal daai ondersteuning nodig. So, ek wil net sê baie dankie aan julle almal.